Goeiemôre broers en susters en baie welkom by vanmôre se erediens boodskap. Ons is ook bevoorreg dat ons vanmôre 'n babatjie kan doop binne in die erediens en vandag se boodskap handel jy so 'n bietjie oor die doop. Mag ons vandag nadink oor wat die doop vir ons beteken, ons wat gedoop is en wat ons as ouers moet onthou om ons kinders te leer oor wat die doop vir hulle ook moet beteken. Ons gaan saam lees uit Lukas 3 vanaf vers 15 tot 22. En die tema vir vanmôre se boodskap is welkom tot die familie. Maar kom ons begin. Hoor asseblief die voetum en ontvang ook God se seën. So sê die Here: Ek is die brood wat lewe gee. Wie na my toe kom, sal nooit weer honger kry nie en wie my glo, sal nooit weer dors kry nie. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en van Jesus Christus ons Here en van die Heilige Gees. Amen. Geliefde broers en susters, kom terwyl ons so sit, kom ons luister na die volgende lied, kom ons sing dit ook in ons harte saam tot eer van God se naam. Liefde broers en susters, nou dat ons saam die Here kon geloof en prys het, kom ons raak ook stil en dan bid ek en jy saam. Kom ons sluit ons oë. Ons almagtige hemelse Vader, Here, dankie dat ons altyd by U kan kom rustig raak. Here, U is so groot, U is so almagtig, Here, dat U in U grootheid niemand van ons agterlaat nie en vir almal van ons ewe lief is. Here, dankie dat U vir ons krag gee. Dankie Here dat ons U genade elke dag kan nog steeds kan ontvang. En dankie Here dat U na ons luister, dat U na ons omsien. Vergewe ons Here wanneer ons min met U te doen het. Wanneer ons nie genoeg ons woord, U woord, U Bybel lees nie. Wanneer ons nie genoeg bid nie. Wanneer ons vergeet Here om in ons eie verhouding met U sterker te word. Maar Here dankie dat U ons vergewe vir ons swakhede, ons sondes, ons verkeerde dinge wat ons doen. Help ons Here om altyd terug te kom. Stil te raak. U Gees in ons hart sal besig bly om elke dag te vernuwe. Ou mens af te skud en 'n nuwe mens te wees altyd tot eer en verheerliking van U naam. Here mag U vanmôre in U woord met ons wees, mag dit tot ons harte spreek. Dankie dat ons die voorreg het om U woord te kan bestudeer en daarna te kan luister en mekaar te kan aanmoedig daaruit. Mag U ook hierdie boodskap vanmôre seën en ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Nou geliefde broers en susters, ons gaan dan die volgende gedeelte saam lees wat kom uit Lukas 3 vers 15 tot 22. En soos ek gesê het, is die tema welkom in die familie. En dit geld vir elkeen van ons. Nou kom ons lees wat daar gebeur het. U kan op die skerm saam met my volg. Die volk was vol verwagting en almal het hulle begin afvra of Johannes nie miskien die Christus is nie. Daarop gee Johannes aan hulle almal die antwoord: Ek doop julle met water, maar my meerdere kom, en ek is nie eers werd om sy skoene los te maak nie. Hy sal julle met die Heilige Gees en met vuur doop. Hy het sy skop in sy hand, en hy sal sy dorsvloer deur en deur skoon maak. Die koring sal hy in die skuur by mekaar maak,
by mekaar bring. Maar die kaf sal hy met onblusbare vuur verbrand. Ook oor baie ander dinge het hy dikwels die volk vermaan en die goeie boodskap aan hulle verkondig. Hy het ook vir Herodes die heerser tereggewys oor Herodias, die vrou van sy broer, en oor al die ander slegte dinge wat Herodes gedoen het. Maar Herodes het nog verder gegaan en Johannes in die tronk opgesluit. Die doop van Jesus. Toe al die mense hulle laat doop het, is Jesus ook gedoop. En terwyl hy staan en bid, het die hemel oopgegaan en het die Heilige Gees in 'n sigbare gestalte soos 'n duif op hom neergedaal. Daar was ook 'n stem uit die hemel: "Jy is my geliefde seun, oor jou verheug ek my." Ons lees net tot sover. U weet dat die gras verdor, die blomme verwelk, maar die woord van God is ewig en dit is waar. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, om gedoop te wees beteken om verwelkom te word in God se familie. En wanneer 'n mens verwelkom word, dan beteken dit jy het iewers gearriveer. Jy het nou net eers daar uitgekom. Jy begin nou eers die besoek. Jy word nie dus nie net verwelkom, of jy word nie verwelkom nie aan die einde van 'n besoek wanneer jy besig is om huis toe te gaan nie, maar juist by die aankoms word jy verwelkom. Is dit nie waar nie? Nou, om gedoop te word is 'n begin. Die doop veronderstel dat iets nuuts is besig om te gebeur. Iets nuuts het begin. Dis 'n vars begin en nie 'n bestemming nie. Jy het nie gearriveer by 'n punt nie. Dit verwelkom ons ook nie by 'n probleemlose lidmaatskap nie. Maar jy word eintlik ingelyf tot 'n manier van lewe. Jesus self het gesê dat daar soms uitdagings en probleme gaan wees. Saam met Jesus begin ons diensbaarheid vir God met ons doop. In ons geleesde gedeelte vandag ontmoet Johannes die dooper vir Jesus in die water. Johannes was besig om die mense te leer en hulle te doop en Jesus het na hom toe gegaan om gedoop te word. In al vier die evangelies word daar oor hierdie gebeurtenis gepraat, maar elke een het sy eie fokuspunte wat hy ingesit het. En van die vier evangelies is dit die evangelie van Lukas wat op die mees direkste manier handel met die rol wat Johannes die Doper speel as ondergeskikte vir die koms van die Messias, van Jesus Christus. Ons moet onthou dat daar was vir 400 jaar tot en met nou met Johannes die Doper, was daar geen ekstra profetiese woorde wat uitgespreek is. En hier kom Johannes die Doper op die toneel. Al was hy 'n bietjie grof, was hy 'n baie charismatiese persoonlikheid. Hy het 'n baie intense spirituele gevoel by mense uitgebring wat in afwagting was op die koms van die Messias. Die skare was gretig om uit te vind of hierdie Johannes nie dalk die Messias was of is waarvoor hulle gewag het nie. En dit was 'n belangrike oomblik in Johannes se bediening. Die toets was nou op hom gewees. Hy moes keer dat hy homself nie verhoog nie, maar dat hy opreg sal voortgaan en die pad gereed maak, nie vir homself nie, maar vir die koms van Jesus. En hoekom ek dit sê is dat daar's baie mense wie se ego 'n probleem is. Hulle wil graag mag hê. Hulle wil graag op die voorpunt staan. En daardie mag en daardie aansien is 'n versoeking. En in hierdie geval kon dit 'n versoeking wees vir Johannes die Doper as mense dink, maar miskien is hy die Messias. Maar dan praat Johannes met autoriteit en maak die saak baie duidelik aan almal wat na hom luister, dat hy nie die Messias is nie. Ook was Johannes 'n dapper man gewees en het hy met mense gepraat wat daar in die skare was, wat hoë sosiale status gehad het. En hy het mooi vir hulle vertel, soos vir Herodes, dat hulle lewe op 'n pad wat wegbeweeg van God af. En dis onaanvaarbaar. Dit kan nie so voortgaan nie. Hy het nie teruggestaan om sy boodskap te verkondig nie, maar toe hy gevra is oor sy identiteit, het Johannes die Doper ferm homself eenkant geplaas van die lang verwagte Messias van wie hy op daardie oomblik besig was om te getuig. Hy het dit duidelik gemaak dat die Messias sal baie hoër en heiliger wees
op verskillende maniere as wat hy ooit sou kon wees. Johannes dui selfs aan dat die verskil so groot is dat hy nie eers werd is om Jesus se slaaf te wees, sy skoene los te maak. Die laagste werk wat 'n slaaf ooit sou moes doen in daardie wêreld sou wees om iemand se sandale los te maak voordat sy voete nog gewas word. Dit was 'n slegte werk, want mense se voete was vuil en hulle skoene sou vuil wees van al die kameel en die donkie mis wat opgetel is in die straat. Johannes sê dus dat hy nie eers werd genoeg is om daardie soort werk vir Jesus te doen nie. Nou ek dink aan so gebeurtenis in my eie lewe met die vorige gemeente waar ek was, het een ma se dogtertjie tydens erediens baie woelig gewees. En die ma sê toe vir haar, jy moet nou stil sit en jy moet luister na wat Jesus vir ons wil leer. En na die tyd het ek hulle gaan groet en vir hulle hallo gesê, en later aan het die ma vir my gesê, dat die dogtertjie het vir haar gesê, kyk hierso, kom hierdie man. En sy het hard probeer om na Jesus te luister. Wat veronderstel was, wat sy wou bedoel sê, is dat sy het gedink ek is Jesus. En ek wil dan ook in daardie omstandighede sou wou sê, net soos Johannes die Doper, moet my nie verwar met Jesus, wat veel groter en magtiger en heiliger is as wat ek is nie. Want ek is ook nie werd om Jesus se sandale los te maak nie. Nou, Johannes die Doper het vir mense vertel om hulle sondes te laat staan en hulle te laat doop, om te draai in 'n nuwe rigting in te beweeg, al hoe nader aan God, al hoe nader na sy wil, en wat God vir hulle in hulle lewens wil hê. Nou, Jesus, saam met baie ander mense, hy het ook gereageer op Johannes se oproep om gedoop te word. Maar het jy al ooit gewonder, hoekom het Jesus nodig gehad om gedoop te word? Nou, een van die betekenisse van die doop is dat ons gee ons sondigheid prys. Ons draai om, ons begin lewe soos God wil hê ons moet lewe. Weg van die sonde af, reguit na God toe. Dus, as gevolg van dit wat ek en jy glo, is dit nodig gewees dat Jesus, die Seun van God, vergifnis moet kom ontvang het, dat hy moes gedoop word? Natuurlik nie. Dis hoekom Johannes so verbaas is, as Jesus na hom toe kom en hom vra om hom te doop. Johannes dink saam met ons, wat se sondes is u besig om te bely? En dan stry Johannes teen dit en sê, nee, ek moet eerder deur u gedoop word. En dan antwoord Jesus hom, en hy sê, Johannes, nogtans moet jy dit nou doen, want op hierdie manier moet ons aan die wil van God voldoen. Staan dit in Matteus 3 vers 15. Jesus het nie nodig gehad om tot bekering te kom deur met water gedoop te word nie. Hy was sondeloos. Hy het nie nodig gehad om tot bekering te kom nie. Jesus het nie nodig gehad om verwelkom te word tot die familie nie. Jesus Christus was en is die Seun van God en hy het 'n lewe gelewe sonder sonde. Geen sonde. Daar is wel 'n paar gedagtes wat ek dink ons met mekaar kan deel oor waarom Jesus gedoop is. Jesus se doop was 'n teken van sy totale verbintenis om God se wil uit te leef. Vir die van hulle wat na Johannes die Doper gekom het, was dit nodig om totaal en al van rigting te moes verander. Dis 'n wegbeweeg van die verkeerde pad en die rigting neem na God se pad in die lewe. Met ander woorde, Jesus se doop was 'n publieke verklaring dat hy God se wil in sy lewe navolg. En daarom is hy gedoop. 'n Ander rede vir waarom Jesus gedoop was om die begin van Jesus se aardse bediening aan te kondig. Want na sy doop het hy begin om hierdie wonders te doen. Jesus se doop ondersteun Johannes se bediening en dui op die opvolging wat daaraan gebeur is. Dat Jesus by Johannes nou oorvat en nou die evangelie van God begin verkondig in daardie wêreld. En laastens was Jesus gedoop as 'n voorbeeld vir sy disippels en vir jou en vir my. Jesus het sy volgelinge geleer om gedoop te word. En hier wys hy vir hulle dat hy sal nie van hulle iets verwag
wat hy nie self ook sal doen nie. Maar ek wil graag julle aandag dui op 'n punt wat Lukas maak met Jesus se doop. As jy hierso lees in Lukas 3 vers 21 staan daar: toe al die mense hulle laat doop het, is Jesus ook gedoop. En terwyl hy staan en bid, het die hemel oopgegaan. Nou, jy het al van daardie bekende prente gesien waar Jesus uitgebeeld word, waar hy staan in die water en Johannes is besig om te doop, en dan skielik daar in die Jordaanrivier, dan kom die wolke gaan oop en dan kom daar 'n duif uit die lug uit terwyl hy gedoop word. Maar dis nie wat Lukas hier vertel nie. Lukas vertel vir ons dat al die mense is gedoop, toe is Jesus gedoop en dan het Jesus gebid en toe kom die Heilige Gees op hom. Lukas wys nie dat alles in een slag gebeur het nie, maar hy gee vir ons 'n verloop van gebeure wat plaasgevind het. Die hemel het oopgegaan, nie terwyl Jesus gedoop is nie, maar toe hy gestaan het en gebid het, nadat hy gedoop is. Gebed, broers en susters, is 'n baie belangrike ding in die evangelie van Lukas. En ons sien gereeld in sy evangelie dat Jesus het een kant gegaan en gaan bid. Hy beeld ook uit hoe die kerk bid. Dis wat Lukas doen. Ons lees in sy evangelie hoe die kerk bid. En Jesus se bediening was toe bekragtig na sy gebed, deur sy gebed. Jesus was verwelkom tot die familie. Dit was die begin van sy nuwe lewe. Sy bediening het begin. 'n Bediening wat op die ou einde hom gelei het na die kruis toe. Daar was baie werk wat gedoen moes word, nou dat hy die bediening begin het, nadat hy gedoop is. Daar was mense wat gesond gemaak moes word, disippels en ander mense wat geleer moes word, dooies moes opgewek word, water om op te loop, wonderwerke wat gedoen moes word. Daar was baie werk wat voorgelê het vir Jesus om te doen, nadat hy gedoop is. So, wat doen hy? Toe bid hy. Nadat hy gedoop is, wat doen hy? Hy bid. En toe kom daar die krag, en daar kom die versekering van God. Krag en versekering kom van die Heilige Gees in die vorm van 'n duif en 'n stem wat sê, hierdie goeders, hierdie woorde, hierdie sin, een stem wat dit sê, hoor, jy is my geliefde seun, oor jou verheug ek my. Nou, keer op keer sien ons vir Jesus wat een kant gaan in hierdie evangelie, weg van die besige dinge af, weg van die dinge wat nog gedoen moet word, weg van al die mense wat hom nodig het, en die disippels vir wie hy nog moet leer, en dan neem hy tyd om te bid. Onthou jy toe hy gebid het in die tuin van Getsemane, toe hy geweet het dat hy sou moes sterf aan die kruis. In Lukas 22 vers 42 staan daar: Vader, as u wil, neem tog hierdie lydingsbeker van my af weg. Laat nogtans nie my wil nie, maar u wil geskied. Broers en suster, dis nie altyd maklik om ons Vader se wil te doen nie. Dit was nie maklik toe nie, en dit is nie altyd maklik nou nie. Maar in sy doop, in sy gevulde lewe, in Jesus sinne, was hy met gebed besig, en het alles in sy lewe met gebed gepaard gegaan. En gee Jesus vir ons 'n voorbeeld, hoe ek en jy elke dag, van nadat ons gedoop is, vir elke dag van ons lewens vorentoe, hoe ons lewens hand aan hand met God moet leef. Johannes het mense gedoop wat besluit het om weg te draai van 'n selfsugtige lewe en wat wou begin lewe het vir God. Hulle wou hulle sondes weggewas hê, net soos ons ook gedoop is. Al verstaan ons dit nie, maar ons word geleer deur ons ouers en die kerk wat die doop beteken en dat ons verlos is deur genade, wat ons nie kan verdien nie, jy het dit gekry, kan ons ook weg van die sonde af leef elke dag. Ons kan reguit na God toe leef. Ons sondes is ook vir ons weggewas. Maar die water in die Jordaanrivier is nie getoer nie. Die water in die doopvont hier by die kerk is nie getoer nie. Dis nie water. Dit kom uit die kraan. Dit sal vuilheid afwas van jou hande af
maar dit kan nie sonde wegwas nie. Ons het iets ekstra nodig langs die water. Ons het vir Jesus Christus nodig. En dis waarom Jesus gekom het, om gedoop te word ook. Hy het geen sonde gehad nie, sy hande was skoon, maar hy het in ons sonde gedeel. Hy het ons vuilheid geneem op onsself en gesterf aan die kruis en al ons sondes weggewas. En deur vir Jesus met ons lewens te volg en ons kinders te doop, word hulle verwelkom in die familie van God. Ons word broers en susters in Christus en ons word erfgename tot die koninkryk van God, want God het ons deel gemaak deur die simbool van die doop tot sy kinders. En ons kan ook dieselfde stem hoor wat vir ons sê, jy is my geliefde kind, oor jou verheug ek my. En dit geld vir ons, soos wat het vir Jesus gegeld het, geld dit vir elkeen van ons. Dat ons God is lief vir ons, hy verheug hom oor ons. En ons moet ons lewens rig, om regheid na hom toe te beweeg, elke liewe dag. Nou, deur ons eie doop, en ook die doop van ons kinders, gee ons te kenne, dat ons berou het, dat ons verstaan wat sonde is, ons weet dat sonde breek, maak stikke. Ons verstaan dat sonde ons lewens vuil kan maak, maar ons reis is nie klaar nie. Dit het nou eers begin, dit het begin vir hierdie kind wat ons gaan doop, of gedoop het, en ons is alreeds gedoop, en ons is allemaal besig met ons geloofsreis, en dit sal vir elke jaar van jou lewe sal jy bly aangaan, en is jou pad na God toe, en het jy nog nie gearriveer nie. Net soos met Jesus is ons gedoop, en ons doop is ook die begin van ons bediening, en leer julle ouers asseblief vir julle kinders, van vroeg af, om naby God te leef, en tot God te leef. En ons is dus ook allemaal dan welkom, in Godse familie, en daarom word ons levens, die levens van ons kinders, van elke gelovige word een reaksie op Godse genade en verlossing, wat ons erken en ons bewys dit deur die simbool van die doop. En ons reaksie is dat ons Jesus moet navolg deur self gereeld te bid. Ons moet ons self verbind aan 'n lewe wat wys dat ons God volg en dat ons standvastig is weens ons verhouding wat ons met God het. Ons weet dat dit nie altyd maklik is nie. Daar sal beproewings wees. Daar kan taai tye wees. Maar onthou, ons is deel van die familie van God. God se familie. En familie help mekaar altyd. Mag ons in hierdie week gaan dink daaroor. Dink dat ons 'n groter familie het waarin ons behoort. Ons het dit nie verdien nie. Ons het dit met God se genade gekry. Maar ons het dit bewys as simbool kom daarstel die doop wat sê, ons word ingesluit by hierdie familie. Maar soos elke babietjie of elke mens wat wel later aan eers gedoop is, groot gedoop is, omdat hy nie anders kon nie, al klaar ingesluit te Godse familie. Dis genade, jy het dit nie verdien nie, jy kan dit nie verdien nie. Maar jy het dit gekry, want God het vir almal se sondes gesterf. En is ons werk, elke dag, om na God toe te lewe. En te pas op dat die sonde ons so verander, dat ons weg gaan lewe. Kom ek en jy gaan hierdie week en ons wees die familie van God. En ons help mekaar en herinner mekaar om al hoe nader na God toe te leef. Nes Jesus, tussen die moeilike tye waar ons ook mag vra, mag die lydingsbeker verbygaan, mag ons toch nog dan weet dat God altyd met ons is en sal wees. Amen. Nou geliefde broers en susters, kom ons sluit ons oë en dan bid ons saam. Ons almagtige Here, Here, dankie dat die doop, die betekenis daarvan, maak die saak hoe oud ons is nie, hoe lank gelede ons gedoop is nie, ons die hele tyd verseker dat ons deel is van die familie. Here, ons is die kinders. Niemand kan dit van ons al wegvat nie. Dit is uitgemaakte saak. Here, maar wat ons nodig het, is dat die Gees, net soos die Gees op die Here, aan die Here verskyn gesê het, dat jy kan weet, jy kan verseker weer dat my krag, dat die krag met Jesus was, is die krag ook met ons. En dankie Here dat ons weet dat hy met ons is. Help ons asseblief deur alle omstandighede van die lewe. Mag ons altyd op die krag reken. Mag hy ons dra. Mag ons onthou wat ons doop vir ons beteken. Dat ons deel is van 'n familie. En dat ons as familielede mekaar moet vashou en help en ondersteun.
en met liefde hanteer. Wees met hierdie kind wat gedoop is, met elke kind wat gedoop is, met elkeen van ons wat gedoop is, Here. Mag die Gees ons altyd lei. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Geliefde broers en susters, kom ons sluit nou af en dan sing ons hierdie volgende lied tot eer en verheerliking van God se naam. Geliefdes, nou na hierdie lied, kom ons sluit af, ontvang God se seën en gaan in vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Geliefdes, mag jy 'n goeie week hê wat voorlê, baie sterkte vir almal van u. En ek wil jy herinner dat ons die 3 Oktober gaan ons weer 'n boks uitbring, 'n lekker wegneemete wat hier by die kerk kan kom oplaai. Ons sal die advertensie op die Facebook sit. Ek gaan hom ook vir die almal van die WhatsApp. Kyk bietjie wat dit behels en kom ondersteun ons weer. As jy kan asseblief gee dit ook uit, stuur dit vir familie en vriende, almal wat hier in die omgewing bly. Kom ons adverteer dit. Dit help ons om ons begroting vir die bazaar te kan byuitkom. Ons vorige geleentheid was 'n groot sukses. Ons vertrou hierheen sal ook wees en hopelik mik ons vir 'n Kersboks as die Here wil, bietjie later in die jaar ook weer. Kom ondersteun ons. Jy sal sien dat dit behels 'n society met verskriklike ordentlike vleis daaraan wat saamkom met 'n naanbroodjie. So daai lekker broodjies lyk op so 'n Bybelbroodjie. Kan jy hom insit, jy kan stokkie uittrek en hom net so eet of jy kan die naanbroodjie vir iets anders te gebruik. Ook is daar 'n vetkoek met 'n prego. Dis 'n prego vetkoek. Hy het 'n stukkie steik in. Ook gebraaide eie daarmee saam. Dan het ons weer lekker pannekoek. Ons het ook 'n bazaar pudding. Jy ken die bazaar pudding wat hierdie keer ook in die boks is. So ons nooi uit, daar's weer 'n boks vir 4 mense, eintlik amper 8 nê, as jy aan daai groot ete dink.
en dan ook boks vir twee mense, en dan weer het ons aparte pannekoekboks, wat jy ook kan aanskaf. Jy kan weer op Quickit gaan en daar bestel. Jy kan net, as jy op Quickit sy bladsy kom, tik maar net in die boks, INNIBOKS, alles aan een in die boks, dan sal jy die dadelik vat, of jy kan net die skakel wat op die WhatsApp of die Facebook bladsy gaan wees, kan jy net druk, en dan kan jy van daar af deur die hele proses beweeg. En as daar van jy is wat het moeilik vind, is jy welkom of Elna by die kerkkantoor te skakel, en die bestelling daardeur te gee, en dan net vir haar een bewys van betaling te stuur, sodat ons vroegtydig al die getalle gereed en reg het. Andersins, een goeie week vir allemaal van jy, en ek vertrou die Here is met allemaal van ons. Mag jy een goeie week hê. Totsiens.